eer wil ek bring. Hy is nie weg en nie waar nie, daar is niemand soos hy. Welkom by die Erediens. Goeiemôre. Vandag is die perfekte dag om jou siel te vul en al jou seëninge te tel. Maar dit sal ek ter harte neem. En om die rede sal ek bly hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe, daarom hoop ek op hom. Klaagliedere 3, kom en herinner ons dat ten midde van en ten spyte van groot onsekerhede, daar 'n nog groter sekerheid is. Daarom groet ek julle en ek sê genade en vrede vir julle van God Drie-enig. Ons grootste sekerheid. Gebed vir Kato gemeente. Einstein het een keer gesê, leer van gister, lewe vandag en hoop op môre. Here, ons wil in die lockdown leer van hoe die Kato gemeente gedraai het in die gister van ons bestaan. Dankie Here dat daar in ons kerk krisistye was. Al was dit nie ons planne nie, maar dankie Here dat U ons gedra het. Here, dankie dat U teenwoordig was. Hier in Kato. Dankie dat U vir ons gesorg het, soos U vir die mossies sorg. Baie dankie Here dat ons baie meer as mossies is. Dankie dat ons kan terugdink, terugkyk na gister en U hand in alles sien. Help ons Here om uit gister te leer. Die gister wat U vir ons gegee het. Here, dan wil ek ook vandag in die hande plaas, net soos gister. Here, gee ons vandag ons daaglikse brood. Here, help ons om vandag te leef vir U, te leef vir mekaar, te leef vir Kato, tot aan die uithoeke van die aarde. Dankie Here, dat U ook vandag nuut gemaak het. Here, ek is bevoorreg om elke dag die kerkgebou te kan sien, elke aand toe hy verlig word teen die donker nag. Here, dit is my gebed, dat elke gemeentelid in hierdie tye wat ons nie kerk toe mag gaan nie, sy lig sal skyn vir Kato, sy lig sal skyn vir die wêreld, dat die wêreld sal sien, Here, ons is vir U lief. U is ons God. Baie dankie daarvoor. In tye waar ons kerk deur gesluit is, maar nie toe mag wees nie. Tye soos lockdown, waar ons nou eers werklik kerk moet wees. Kerk vir U, kerk vir mekaar, kerk vir Kato, kerk vir die wêreld. Here, help ons om volkome kerk te wees. Waar ons is en wat ons doen. Here, dan wil ek ook ons hoop vir môre in die hande plaas. Here, vul ons hoop ook vir môre met U heerlikheid. Here, laat ons hoop nie beskaam staan nie. Here, gee vir Kato hoop waar daar wanhoop is. Here, verander ons hopelose toekoms in hoop. As ons ingeperk is. Here, as ons sterfgevalle styg daagliks. Here, help ons om te hoop. Help ons om te hoop op U, op môre, op die toekoms, maar bovenal op U. Here, dis my gebed dat U Kato gemeente sal omvou met U liefde, dat U ons sal seën met die keer van U seëninge. Dankie Here dat U genade vir ons genoeg is, ook in lockdown tye. Here, help dat ons nie met U genade sal mors nie. Baie dankie Here vir gister. Baie dankie vir vandag. Baie dankie Here ook vir die hoop van môre. Amen. Vanoggend is nagmaal en dit is ook ons tweede aanlyn nagmaal.
En daarom lees ik vanochtend voor ons uit Lukas 22 vanaf vers 14 tot vers 23. Die instelling van die nagmaal. Toen het tijd was, het Jesus aan tafel gegaan en die apostels saam met hom. Hy sê toe vir hulle, ek het baie daarna uitgesien om hierdie paasmaaltijd saam met julle te eet, voordat ek ly. Ek sê vir julle, ek sal dit nie weer eet, voordat het in die koninkryk van God sy volle betekenis gekry het nie. Daarna neem hy 'n beker, spreek die dankgebed uit en sê, neem dit en gee dit vir mekaar aan. Ek sê vir julle, ek sal van nou af nie weer wyn drink, voordat die koninkryk van God gekom het nie. Toe neem hy brood, spreek die dankgebed uit, breek dit en gee dit vir hulle met die woorde. Dit is my liggaam wat ek vir julle gegee het. Gebruik dit tot my gedagtenis. Met die beker na die maaltijd het hy net so gemaak en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond, beseel deur my bloed, wat vir julle gegiet word. Maar kyk, die hand van die man wat my verraai, is saam met myne, hier op die tafel. Met die seun van die mens, sal het gaan soos het voorbeskik is, maar wee die man deur wie hy verraai word. Toe begin hulle mekaar uitvra, wie van hulle het kon wees, wat so iets sou doen. Ek lees tot so ver. Daar is 'n verhaal oor 'n skildery, dalk is dit 'n bekende verhaal met die naam Feast in the House of Levi. Hierdie skildery is in die 1500s deur die Italiaanse skilder Paolo Veronese geskilder. Nou, as ons vandag na hierdie skildery kyk, is dit mooi, maar daar is niks regtig indrukwekkend daaraan nie. Wat wel indrukwekkend is, is dat hierdie skildery gelei het tot 'n Rooms-Katolieke inquisisie. Paolo Veronese is aangekla van kettery en dat hy oneerbiedig is en dat hy onbetaamlik opgetree het. Die krisis was dat hierdie skildery se naam eers die laaste avondmaal was, met 'n uitbeelding van die instelling van die nagmaal. Paolo Veronese moes verduidelik hoekom hy dit goed gedink het om enigszins hierdie grofwighede wat hy ingesit het, daar te geplaas het. Grofwighede en goed soos grapmakers en dronkaards en dwergies. Hy is toe 3 maande gegee om die saak reg te stel, en in hierdie 3 maande het hy niks aan die skildery verander nie. Wat hy wel gedoen het is, hy het die skildery se naam verander. En skielik is die skildery aanvaarbaar en niemand sê ooit weer iets daaroor nie. Want sien, vir die ouens van daardie tyd was dit een ding om te sê dat Jesus 'n gas was by ete met soveel ongure karakters. Maar die gasheer en die gedagte dat sulke mense welkom was aan die tafel by Jesus, was vir hulle absoluut ondenkbaar. Nou met die instelling van die nagmaal in Lukas 22 word Jesus nie onverwags gevang nie. Hy weet presies wie sy gaste is en hy weet presies wie saam met hom aan tafel is. Eers nadat die nagmaal ingestel is, vertel Jesus dat iemand hom gaan verraai. Dit herinner ons net weer dat die nagmaal baie meer oor God sê as oor die mens. Dit herinner ons dat genade 'n werklikheid is. En dis hoekom ons hier saamkom. Hoekom ons saam nagmaal gebruik. Hoekom ons saam om die tafel sit. By die nagmaal aan tafel met Christus, soos aan tafel in Lukas 22 ook met Christus, leer ons wie God is en ons leer hoe God is. Ons leer dat wanneer ons om die tafel sit met Christus, Paolo se skildery toe nie so belaglik is soos wat daar eens gedink is nie. Dit beeld juis die lewe in die hartklop van Jesus uit. Wanneer daar soveel goed is wat ons weghou van die nagmaaltafel, is daar een ding wat ons nader nooi, een ding wat ons konstant aanhoudend uitnooi na die nagmaaltafel toe. En dis Christus.
By die instelling van die nagmaal word ons ingenooi by die dood van Jesus Christus. Maar ons word ook ingenooi by sy lewe. En ingenooi in die lewe met die Heilige Gees. Selfs vir afstand waar ons vandag ver van mekaar af nagmaal gebruik, is ons steeds liggaam van Christus. En word ons steeds een in gemeenskap. En selfs vandag oor 'n afstand sit ons saam om die tafel met Christus as ons gasheer en word ons in liefde aan mekaar gebind. Weet vandag dat al hou soveel goed ons weg van die nagmaaltafel af, bring Christus ons elke keer weer terug. En dat wanneer Christus sê, kom nes jy is, hy dit bedoel. Kom nes jy is. Ek kry jou daar waar jy is. En daar waar jy is, sal ek met jou werk. Daarom kan ek met sekerheid vandag sê dat elkeen van ons, of ons voel ons hoort aan tafel, of ons 'n verraaier is, of ons daar hoort of nie, ons 'n gas is aan Christus se tafel. En daarom kan ek jou uitnooi om vandag saam met my die nagmaal te gebruik. Ek wil jou nooi en sê, neem die brood, breek die brood en eet dit. En onthou dat Jesus se liggaam vir ons gebreek het. So ook wil ek jou uitnooi, neem die wyn, ruik daaraan, drink dit en onthou dat Jesus se bloed vir ons gestort het. Mag nagmaal vir jou herinnering wees dat al hou soveel goed ons weg, nooi God ons keer op keer terug. Mag die nagmaal jou herinner aan wat dit werklik beteken om te sê ek staan in verhouding met Christus. En mag die nagmaal ons herinner aan wat op die kruis gebeur het. En die absolute radikale verandering wat dit gebring het vir die res van geskiedenis en vir die res van die tyd. Mag jy geseend wees en mag jy in hierdie tyd nader aan die gasheer groei, nader aan Christus groei en mag jy saam met hom aan tafel sit. Amen. Here God, dit gebeur so gereeld dat ons herinner word aan die dinge wat ons weghou van die tafel af. Wat ons weghou van die gasheer af. Maar God, dis ongelooflik om te weet dat U keer op keer vir ons terugnooi. Dat U vir Christus gestuur het om aan die kruis vir ons te sterf en met dit 'n ewige verbond met ons gesluit het. Mag ons onthou, mag ons besef wat die nagmaal beteken. Mag ons die absolute kosbaarheid van die nagmaal besef. En mag ons leef nader aan die gasheer en nie verder van die gasheer af nie. Vader, mag ons aan tafel sit met U.
Mag ons in gesprek wees met U. En mag ons leer wie U is en hoe U is. Dankie dat U ons uitnooi om deel te neem aan die nagmaal. En dat ten spyte van die groot hoeveelheid goed wat ons weghou, U steeds kies om ons in te sluit. U steeds kies om ons deel te maak van geskiedenis. En deel te maak van die Christendomse storie. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Seën vir julle week en mag julle nie net oorleef nie, maar voluit leef in hierdie vreemde lockdown tyd. Tot ziens. Stuur uit op die wit perd, hy kom.